Hartlike goeiemôre en welkom by ons oggenddiens vandag. Dit is so lekker om elkeen van julle welkom te heet hier by ons oggenddiens. En dis 'n lieflike dag vandag. Daar's sneeu op die berge. Ek hoop jy's warm aangetrek. Ek hoop jy het 'n koppie koffie byderhand. Ons gaan lekker saam sing. Ons gaan die naam van die Here groot maak en ons gaan hom net loof en prys. En ons gaan luister na 'n wonderlike boodskap wat deur middel van Pastor Sarah gebring word na ons vanoggend. So sit terug, geniet die diens saam met ons en mag jy net sy guns en sy liefde beleef. Ons wil hier reg in die begin vir die mense wat verjaar die week sê geluk met jou verjaarsdag. Mag die Here jou ryklik seën. Vandag verjaar Nolien Klopper saam met Theo Stewart en Ruben Ligthart en dan maandag is dit Staffie Lund saam met Willie Jansen van Rensburg, Dinsdag Jacques van Eyck, Woensdag Francois de Tooy saam met Koos Graaf, Vrydag Hannes de Tooy. Baie geluk aan elkeen van julle. Mag julle die guns en die goedheid van God beleef in hierdie week. Mag jy bederf word en ons bid die Here se seën oor jou af. Ons wil ook sommer hier aan die begin ook dink aan die mense wat die Here werklik nodig het. Ons dink aan Lulu Wienike, ons dink ook aan Mims Boysen en dan dink ons ook aan Anina Maton. Anina is op die oomblik in die hospitaal. So ons vertrou werklik dat die Here sal intree in hierdie mense se situasie en saam met hulle sal gaan en dat hy hulle sal vertroos en kom genees in hierdie tydperk ook. Dan wil ons jou uitnooi dat as jy saam met ons kyk vandag of jy is besig om te luister na hierdie klankgreep, wil ek jou uitnooi om ons te kontak by die kerkkantoor by 076 of 062 706 9112. 062 706 9112. Kontak ons, maak kontak met ons sodat ons saam met jou kan bid, sodat ons die Here kan vertrou saam met jou. Laat weet ons, dis ons WhatsApp nommer. So gee asseblief vir ons 'n WhatsApp likeie of stuur vir ons 'n WhatsApp voice note of wat ook al om kontak te maak met jou. As jy saam met ons kyk op YouTube of op Facebook en jy's nie deel van ons gemeente nie, wil ek jou werklik uitnooi, maak nog steeds kontak met ons deur daai WhatsApp nommer. Of selfs op Facebook kan jy vir ons 'n direkte boodskap stuur. Jy kan vir ons in die kommentaar gedeelte ook vir ons insit jou gebedsversoeke of 'n versoek wat jy verlang dat ons moet met jou kontak maak of moet jou 'n likeie gee. Jy wil dalk 'n afspraak maak of wat ook al. Laat weet ons asseblief want ons wil baie graag met jou in verbinding tree en jou help en jou bedien op wat ook al manier moontlik is. So dit is 'n wonderlike voorreg wat ons het vanoggend om op al ons platforme vir jou te sê, kom maak kontak met ons, praat met ons is hier vir jou. Ons wil graag Christus in ons vir jou wees. Dan wil ek jou ook uitnooi, net daar waar jy is vandag en jy kyk saam met ons of jy luister saam met ons, om vir ons 'n foto te neem en dit vir ons te stuur. Jy kan dit na my toe stuur by 082 752 4248 by 082 752 4248 en ons wil graag sien waar jy sit, waar jy saam met jou gesin sit of saam met vriende sit en jy luister die diens of jy is besig om te kuier en jy is besig om die woordstudie te doen of om brood te breek saam met jou vriende. Stuur vir ons foto's in asseblief. Ons wil graag bietjie dit versprei op ons sosiale media platforme. As ons jou toestemming het en jy deel met ons jou foto, dan wil ons graag gedeel, laat ons net kan bietjie sien, die ou gesigte weer kan sien en die smiles en almal se mooi gesigte weer kan sien sonder die maskers nou en dat ons net bietjie kan sien waar jy is en waar jy saam met ons kyk. So doen dit asseblief vir ons, stuur vir ons daai foto's in. As jy vandag saam met ons kyk, neem vir ons 'n foto en WhatsApp my asseblief en dan gaan ons daai foto's gebruik om bietjie te wys waar elkeen saam met ons kyk. So kom ons doen dit, kom ons loof en prys die Here vanoggend, kom ons eer hom met alles in ons en kom ons maak, soos wat ons sing, dit ons gebed. Ons bid vir hierdie mense, ons vertrou die Here dat hy saam met elkeen sal gaan, dat hy elkeen sal seën wat verjaar die week en kom ons loof en prys hom net met alles wat ons is. Die Here geniet ons lofsange en hy word geëer daardeur. So kom ons gebruik vanoggend se geleentheid om lekker saam te sing, saam te luister na die woord, mekaar te bemoedig in die chat gedeeltes, mekaar WhatsApps te stuur as jy die klankgrepe geluister het en te stuur en mekaar te bemoedig. Kom ons doen dit, kom ons wees Christus in ons verander. Net daar wie is, kom ons loof en prys die Here saam.
bevry wees van sonder gevaar. Daar is krag in die bloed, krag in die bloed. Wil jy jou siel van die bose bewaar? Daar's wonderbaar krag in die bloed. Daar is krag, krag, wonderwerkend krag in die bloed van die Lam. Daar is krag, krag, wonderwerkend krag in die kosbare bloed van die Lam. Ons kyk hier die laaste tyd, met bly verwagting voor ons uit, want gou en ware heerlikheid, om ons koning, ons heiland en ons Heer. Hy spoedig hier, hy spoedig hier, met blydskap wag ons op sy weerkoms. Die môre vroeg, die middag of die aand, ons weet dit is op hand. Wil jy bevry wees van sondige gevaar? Daar is krag in die bloed, krag in die bloed. Wil jy jou siel van die bose bewaar? Daar is wonderbaar krag in die bloed. Daar is krag, krag, wonderwerkend krag in die bloed van die Lam. Daar is krag, krag, wonderwerkende krag in die kosbare bloed van die Lam. Ons kyk in hierdie laaste tyd, met bly verwagting voor ons uit, want gou en ware heerlikheid, kom ons koning, ons heiland en ons Heer. Hy spoedig hier, hy spoedig hier, met blydskap wag ons op sy weerkoms. Die môre vroeg, die middag of die aand, ons weet dit is op hand. Hy spoedig, hy spoedig hier, hy spoedig hier, met blydskap wag ons op sy weerkoms. Die môre vroeg, die middag of die aand, ons weet dit is op hand. Ek wil sing, jy geen uitroep tot die Heer, my verlosser wat ewig sal regeer. Ek gee rus, ek gee blydskap, ek gee vrede. U is my redder, zalig maak, U is my Heer. In die liefde kan ek my verbly, van my sondelas het U my kom bevry. God almagtig, ek loof en ek eer U. Heilige Gees, wees my altyd naby. U leef in my, ere aan U naam, deur U bloed bevry. Uit graf het U opgestaan. Ek wil sing, jy geen uitroep tot die Heer, my verlosser wat ewig sal regeer. Ek gee rus, ek gee blydskap, ek gee vrede. U is my redder, zalig maak, U is my Heer.
in die liefde kan ek my verbly. Van my sondelas het U my kom bevry. God almagtig, ek loof en ek eer U. Heilige Gees, wees my altyd naby. U leef in my. Ere aan U naam. Deur U bloed bevry. Uit graf het U opgestaan. U leef in my. Ere aan U naam. Deur U bloed bevry. Uit graf het U opgestaan. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. That's what the Lord has done in me. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. That's what the Lord has done in me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. To the river I will wade, where my sins are washed away. From the heavens mercy streams, all the Savior's blood for me. I will rise from waters deep into the saving arms of God. I will sing salvation songs. Jesus Christ has set me free. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. And Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Wonderful, merciful Savior,
Precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb would rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. You are the one that we praise. Hunger for, oh, our hearts always hunger for. Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts hopelessly lost the way. Oh, we hopelessly lost the way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace now. Always hunger for, oh, our hearts always hunger for. 'Cause you are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace down. Hearts always hunger for, oh, our hearts always hunger for. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of Ek groet jou in die naam van ons Here Jesus Christus en ek bevestig dat dit vir my 'n baie groot voorreg is om vanmôre uit my hart die woord van die Here met jou te deel. Jy is baie hartlik welkom om na afloop van hierdie boodskap met my in verbinding te tree by die kantoor se nommer, sodat ons kan kennis neem van jou behoefte en kan omgee, wys ons gee om vir mekaar. Ons besef, dit is nie so maklik om vandag die probleme en die uitdagings van die lewe te hanteer nie, en ons wil graag vir jou net sê, jy is baie welkom as ons van hulp kan wees. Ek het so 'n tydjie gelede met 'n goeie vriend gesels, en uit ons gesprek is vanmôre se gedagte gebore. Dit gaan oor die vraag, beleef ons 'n nuwe normaal of nie? Behoort ons te praat van 'n nuwe normaal? 'n ander normaal, met ander woorde. Het die gewone nou verander in iets anders, of het dit nie? En tydens ons gesprek het die volgende 2 verse by my opgekom met die klem op die 2de vers, maar ek lees graag vir jou uit Hebreërs 13 vers 7 en vers 8. Dink aan julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het.
let op hulle lewenswandel tot die einde toe en volg die voorbeeld van geloof wat hulle gestel het. En dan vers 8. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Feit is, dinge is nie meer soos wat dit 18 maande gelede was nie. Ons het 'n ander manier van doen moes aanleer. Ons dra maskers, ons kan nie kom en gaan soos wat ons wil nie, ons kan nie die kerkdienste bywoon nie, op die oomblik is ons beperk tot geen dienste, en miskien tot 50 of 100, so ons is werklik blootgestel aan nuwe omstandighede. Ons werksomstandighede het verander. Baie mense werk nou van die huis af, en dit lyk vir my, dit gaan permanent so wees, in baie gevalle. Baie kantoorruimtes staan vandag leeg. Geboue wat opgerig is vir uitbreiding word nie gebruik nie. Ons leef in 'n nuwe wêreld. Ons vliegtye het verander in die sin van ons vlieg anders. Jy sê vlieg met 'n masker en met die uitdagings wat dit van ons vra. Ons kan nie ons vakansies reël soos in die verlede, lank vooruit 'n bespreking maak en weet, ons gaan Desember Wildtuin toe, of ons gaan Julie Wildtuin toe, en ons gaan nie. Want ons weet nie of ons gaan toegelaat word om dit te doen nie. My vraag is dit werklik die nuwe normaal? As ons gaan kyk na ons optrede en hoe ons lewe moet lei, hoe ons by die winkels kom en daar ons inkopies doen, ek wonder of jy dieselfde probleem as ek het. As ek met 'n masker iets op die rak moet soek, dan lyk dit vir my of ek half onnosel geword het. Ek sien nie die goed raak nie. Dit is asof die masker my half dom gemaak het. Dit is of hy almekaar in my oë is en ek voel net ongemaklik. Wanneer ek in die winkel is en ek loop iemand raak, dan wonder ek, ken ek jou of lyk jy vir iemand net bekend? En ons sit met hierdie uitdaging van dinge wat anders is rondom ons. Ons is half ook skrikkerig om selfs met ons kinders partykeer te kuier, want net nou steek ons mekaar aan met die virus. In daardie opsig is dit so dat ons wêreld verander het. Die dinge wat vir ons normaal was 18 maande gelede is nie meer dieselfde nie. Daar is 'n verandering. Laat ons dit vir mekaar sê. My vraag is egter, wat bepaal jou normaal? Is jou normaal gekoppel aan uiterlike dinge? Is jou normaal gekoppel aan hoe dit gaan by die werk? Is jou normaal gekoppel aan jou finansies? Aan jou gesondheid? Jy weet, toe ek 'n paar jaar gelede geopereer is aan my rug, het ek vir 'n tyd my moes onttrek as gevolg van die operasie en die hersteltyd. Maar dit het nie my normaal verander nie. Ek het 'n ander manier gehad van leef terwyl ek siek was, tot ek weer gesond geword het. Die mense om my het doodgewoon aangegaan. En ek dink die feit dat ek nou nie meer alleen ander omstandighede beleef nie, maar omdat almal om my die wêreld anders moet hanteer, is ek dalk geneig om te dink die normaal het verander. As ek alleen was, sou dit dalk nie so gewees het nie. Maar saam met al die mense saam met my, is my normaal dalk geskuif. Ek wil weer sê, wat bepaal 'n mens se normaal? Wat behoort die normale gang van jou lewe te bepaal? Dit is gevaarlik om die normaal op
te weeg teen uiterlike dinge, gesondheid en finansies ensovoorts, want dit kan verander. Dit verander so maklik. Vandag gaan alles goed. Môreoggend as jy wakker word, is jou hele lewe omgedop. Moet dit nou jou normaal versteur? Ek dink vir elke mens wat in sy lewe 'n stabiele verhouding met Jesus Christus gekweek het, ontwikkel het, gegroei het in Christus en vir wie die woord van die Here groot waarde het. Vir hom en vir haar behoort die normaal nie te verander nie. Want ons normaal, die dinge wat waarvolgens ons lewe bestuur, waarvolgens ons beplanning doen, hoe ons die wêreld om ons beskou, hoe ons dinge om ons hanteer en wat ons verwag van wat ons lewe behels, behoort nie in materiële dinge gesetel te wees nie. Ons het mos Christus. Ons normaal is Jesus Christus, soos wat die Parakleet, die Heilige Gees, dit elke dag aan ons bevestig. Hy wat Jesus is, het gesê, julle sal nie as weeskinders agterbly nie. Julle sal 'n normaal hê vir die res van tyd. Hy het ook gesê in Matteus 28 vers 20, as ek my reg herinner, het hy gesê, ek is by julle tot aan die volëinding van die wêreld. En daarmee bevestig hy sy teenwoordigheid en die bepaler van die normaal in ons lewe. En daarom is ek van mening, ons behoort nie 'n nuwe normaal aan te leer nie. Dis nie nodig om met 'n nuwe normaal die lewe in te gaan nie. Maar om dit wat ons geleer het, dit wat ons reeds ervaar het in die verlede, wat Christus vir ons beteken, om daarop ons toekoms binne te gaan. Ons hoef nie in die nag wakker te lê oor die dinge wat rondom ons verander het nie. Ons leef op, soos ek vandag hier met jou praat, onder die indruk van geweldige onlus in Suid-Afrika se 2 provinsies, KwaZulu-Natal en in Gauteng. En ons sien hoe dat mense besig is om allerhande nuus te versprei oor wat hier by ons sou gebeur, en mense gryp en dink hulle waarsku mekaar, hulle help mekaar met fopnuus. Dit is nie die nuwe normaal nie. Dit is abnormaal. 'n Mens wat sonder Christus die lewe hanteer, leef wat my betref abnormaal. Christus is volgens ons wat ons gelees het in Romeine 13 vers 8. Hy is onveranderlik dieselfde. Hy's gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. En as ek en jy in hom is, soos wat ons dit ook bely in ons gemeente se slagspreuk, Christus in my, dan verander die normaal nooit. Hy bly die rigtinggewer. Hy is die een wat deurslag gee in my verstaan van die lewe, in die manier hoe ek krisisse hanteer, in die manier hoe ek die goeie en die slegte nuus van die dag hoor en wat ek daarmee doen. Dit is die normaal. Jesus Christus bepaal hoe ek reageer. Hy, deur die Heilige Gees, is my rigtinggewer. Hy is my krag, hy is my sterkte, hy is my normaal. En daarom wil ek vandag 'n beroep op jou doen. Moenie dat die dinge van die lewe jou normaal word nie, want dit gaan weer verander. Of ons dit nou kan aanvaar of nie, ons gaan sekerlik nie vinnig terug na wat ons gehad het 18 maande gelede nie, maar ons het eintlik baie gewen intussen tyd. Daar het baie goeie dinge gebeur. En een van die dinge wat ek graag wil hê ons moet
doen, is om te begin met kuierkerk. As ons by mekaar kom, of dit nou met familie of met vriende is, dan weet ons hoe om te kuier. Ons kuier lekker en ons gesels lekker en dis baie lekker om met jou familie en vriende by mekaar te kom. Ons weet van kuier, maar weet ons van kerk? Het ons, omdat ons nie meer kerk hou nie, nou die normaal van kerk hou verloor en weet nie meer hoe om kerk te wees nie? Nee, dit mag nie gebeur nie. Juis nou, in hierdie nuwe omstandighede, hierdie nuwe uitdagings waarmee ons sit, kan ons juis 'n nuwe verhouding met die Here aan ander ook oordra. Luister, mense het stabiliteit nodig. Mense het nie elke dag 'n nuwe normaal nodig nie. Mense het Christus, die normale in hulle lewe nodig, soos wat ek en jy het. En daarom wil ek jou aanmoedig, gebruik kuiergeleenthede, by mekaarkomste, om ook kerk te wees, om ook Christus uit te dra, om mense te bemoedig, en daardie stabiliteit, waarmee jy oor jare gekom het. Ek weet nou nie, ons dien sekerlik op verskillende tydperke nou die Here, maar elkeen van ons wat vandag na my luister, het 'n geskiedenis met die Here. Kom ons gebruik dit as ons normaal. Kom ons maak dit ons krag en die boodskap wat ons aan ander oordra. Kom ons verhoed dat ons rondgeslinger word. Jy weet, Romeine 13 vers 7 sê, ons moet die geloof behou. Ons moet die voorbeeld van ons voorgangers volg. Nou, ek hoop tog ek is 'n goeie voorbeeld wat jy maar kan volg. Ek hoop jy kan aanvaar dat my normaal steeds dieselfde is. Die normaal wat in my lewe ingekom het, baie jare gelede, as 'n jong seun, is nog vandag die normaal. Hy bepaal nog steeds my optrede en handelswyse. En ek wil graag myself dan vir jou aanbied, as iemand wat vir jou wil sê, moenie versteur word nie. Moenie van die spoor afgedwing word nie. Moenie na nuwe oplossings soek nie. Christus, Jesus, die krag van die Heilige Gees, die Parakleet, die een wat omgee, sal vir ewig met ons wees. Mag jou lewe normaal verloop. Kom ons dank die Here. Vader, baie dankie dat ons op Christus se lyding en die wonder van die Heilige Gees kan staatmaak in die dag waarin ons lewe. Dankie dat ons nie ons hoef te laat rondslinger nie. Dankie dat ons nie soos skepe sonder 'n stuur is nie, of soos wolke wat deur die wind verjaag word nie, maar dat ons stewig geanker is in ons geloof, in Christus, in ons ervaring van Christus se liefde vir ons en die krag van die Heilige Gees. Vader, ek bid vir elkeen wat nou luister, maar in die besonder vir diegene wat bekommerd is, wat dalk siek is, wat voel dit word te erg. Mense wat in finansiële druk verkeer, mense wat om een of ander rede benoud geword het. Vra Here dat die kalmte, die vrede, die rustigheid van die Heilige Gees in elkeen se gemoed sal setel en daar 'n normale lewe kan lei. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U dit vir ons doen. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I
adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. And this is my desire, to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. My gebed vir elkeen van ons is dat die charisma, die guns, die genade van die Heilige Gees, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons almal sal wees. Amen. Ek sien daarna uit om binnekort weer met jou te gesels. Mooi dag.